Dit is vrijdagochtend en dit is vrouwen wat voorloop saam met my, Suzette Smit, en elke luisteraar wat ingeskakel is hier op Radio Klein Karoo. Ek hoop het gaan goed met elkeen van julle, daar waar julle ook al is. Ons het besluit om vir oggendse vrouwen wat voorloop op te dra aan een baie speciale vrouw hier in die Klein Karoo, Tannie Maggie Fourie. So paar maanden gelede het ek onderhoud met haar gehad, wat ongelooflik inspirerend was, en dit is 'n onderhoud wat ons vanoggend weer vir ons luisteraars wil speel. Die rede vir hierdie besluit is, so 'n maand gelede het hierdie fenomenale vrou saam met 'n paar vriendinne die Swart Berge aangedurf, en Tannie Maggie is op na haar baie gunsteling grot, baie hoog teen die berg op. Nou, op 78 is sy regtige inspirasie vir baie. En dit ook om so hoë berg so hoog te klim. Maar Tannie Maggie het so ook met haar klim die voorblaaie van 'n hele paar koerante gehaal. Omrede sy 'n baie lelike val gehad het in die berg, en haar werkers, haar helde soos sy hulle noem, moes haar afdra terug plaas toe. Tannie Maggie het natuurlik in die hospitaal geëindig, en soos ons al ken, is sy 'n bitter einder, en 3 dae later het sy weer die hele plek vol gery en reg gestaan om mense te ontvang en vir hulle kos te gee op Oude Maragie gasteplaas. En ek dink net omdat sy so 'n fenomenale mens is, en veral vir die van julle wat nie na haar onderhoud geluister het nie, gee ons vandag vir ons luisteraars weer die geleentheid om net na hierdie ongelooflike inspirerende vrou te luister en haar story te hoor. So ek hoop julle geniet elke woord van Tannie Maggie vanoggend. Tannie Maggie, hierdie is spesiaal vir jou. Vroue wat voorloop, net hier by Radio Klein Karoo, die hartklop van die Klein Karoo, en ons is vandag verskriklik bevoorreg. Ons het 'n groot hartklop hier by ons, by my en Dani in atelier, Tannie Maggie Fourie van Oude Maragie, De Rust, Klein Karoo, Oudtshoorn wêreld. Sy is 'n boervrou, sy is 'n gasteplaas eienaar, sy woon aan die hange van die Swart Berge, sy is 'n oud onderwyser, sy is 'n verskilmaker, sy is 'n bergklimmer. Tannie Maggie is 78 jaar jonk, en sy het net hierdie ongekende energie en passie vir die lewe. Nou, voordat ons met Tannie Maggie gaan begin gesels, so, ek dink 'n jaar of 2 terug, Tannie sal vir my kan reghelp, het Green Renaissance 'n video, so 'n YouTube ding, met Tannie kom doen op die plaas. En dit het net eenvoudig viral gegaan, en ek het dit op Facebook ergens raak gekyk, en ek het dit seker 20 keer oorgekyk, en ek het net vir myself gesê, my grootste hartsbegeerte is om vir Tannie Maggie te kan ontmoet. En ek dink dis wat allemaal gesê het. En daar stap ek enig in De Russe strate, en daar klim die Tannie Maggie uit die bakkie uit. Tannie, dis 'n groot voorreg om vir Tannie hier by Radio Klein Karoo te hê vanoggend. Baie dankie. Dankie Suzette, dit is vir my 'n groot voorreg, want ek onthou net die vrou met die verskriklike mooi bene. Maar, oog, ek het so baie vrae om van Tannie te vra. Ek wil begin, Tannie is 'n oud Sorniet. Tannie is gebore en groot geword hierso. Ja, ek het op 'n plaas groot geraak by Leroux-stasie. My pa was 'n boer, gemengde boerderyboer, en ek was eintlik die boer. My broer was nie so vreeslik op die lande en by die diere betrokke nie, maar hy het op die ouwe natuurlijk die plaas geërf, soos het nou maar in die oude dae gewees het, en ek het gaan verder studeer en toe gaan onderwijs wat en so aan, maar die liefde vir die boerdery het maar geblei. Die diep in die mense siel, kyk, dis iets wat jou siel vastgryp. Dit los nie. Nee, dit los nie, dis het dan nie groot geraak. Ja, ja. En denk dan nie, as dan nie op die plaas groot geraak het nie, sou dan nie nog steeds die liefde gehad het vir boerdery. Wie jy, ek weet nie geneties, ek weet nou nie of die gene so ver strek, maar ek weet nie dat die 20 jaar wat ons in Johannesburg geblei het, het ek elke moontlike geleentheid gevat om high school kinders met munisipale busse en kombies en skoolouerkarre te vat in die veld in. Ons het gaan kamp in die Drakensberge. Daar was nie 'n plek waar daar staproutes was wat ek nie daai kinders geneem het nie. Dis lang naweke en vakansies. En dit was omdat ek so
'n liefde gehad het vir die natuur en 'n verlange gehad het na die plaas en die buitelewe en die berge en die riviere en die goed. En die gras en die klippe. En al haar dinge en haar reuk en haar veld. En ek het die stadskinders, ek sal nooit vergeet nie, dat as ons sonder aande teruggekom het met haar bus, dan huil, dan sy tjoepstil op die bus, dan weet ek nou sy hulle gedaan, want hulle slaap ons nou nie die vrijdagnacht en die zaterdagnacht en so nie. Maar dan as ek omkyk, dan is daar tranen in die stadskinders so oor, dan sê hulle, juffrou, hoekom het jy nie vir ons een skoolgebou daar bo in die berge nie? Maggie, tannie Maggie, ek dink nie, dis noodwendig net die natuur buiten nie, en dat tannie hulle uitgevat het nie, ek dink regtig persoonlik, dis tannie Maggie. Want tannie se leerlinge het uitgeblink. Tannie het skool gegee by hoërskool Laerskool Horizon. Vir 20 jaar lank. En tannie se kinders het uitgeblink in atletiek, netbal, gimnastiek, provinsiaal en op nasionale vlak. Wat was dit wat tannie met hulle gedoen het? Ek meen tannie inspireer enige mens, maar wat was het wat tannie anders met hulle gedoen het, dat hulle so uitgeblink het? Suzette, in eerste instantie het ek geweldige, goeie materiaal gehad wat ek mee kon werk. Dit was een oulike omgeving, dit was wonderlike ouers, meelewende ouers, wat jy op die hande gedra het. As hulle kinders presteer het, hulle jy op die hande gedra. Hulle kon nie genoeg vir jou doen nie. Ek het een fantastische schoolhoof gehad, in Dr. Piet Grobler, wat dood en vrijdag is, ek so klop aan die deur, dan sê ek vir meneer, dan sê, Maggie, gaan, sorg nie dat dit een sukses is. Hy het een geweldige vertrouwe in my gehad, en ons het tot vandag toe nog, al is ek nou al 25 jaar weg by die skool, sal ons mekaar gereeld nog bel en contact maak, en lach, en een traan wegpunt oor die hoogtepunte wat ons gehad het. Horizon was nie net sport georiënteerd, hulle was akademies, hulle was kultuur, hulle kore was skitterend, hulle kinders het akademies, het ons van die top 5 in Transvaal gepresteer op een breë vlak. Dit is so by ons afgekondig dat het ons skool so presteer het, volgens die inspektoraat. Maar wat vir my geweldig na in die hart geleed is, ek het toe LO onder andere gegee, want ek het op 40 het ek gaan LO spes by RAI, want dit was een hartsbegeerte. Ek het al wat een spier is geskeer, ek het later net take gedoen, want dat kon ek nie meer op die perd spring nie, en ek kon nie meer op die, aan die brug hang nie, en so, en dan sê die juffrou, nee, doen maar een taak, want jou spier is nou te seer, Maar toe ek terugkom in my skool, die kinders toe so die LO so verskillik geniet het, hulle vir my sê, juffrou Maggie, maar jy moet nou op vrijdagmiddag, dis almiddag wat ek afgehad het, moet jy asseblief nou vir ons een bietjie extra LO gee. Nou die LO toe ontwikkel in een gymnastiek klap by die skool Horizon Gymnastiek Klap, wat toe op die ouwe end het ek 12 africhters gehad, nie noodwendig van my skool nie, professionele africhters gehad. Ons het 26 skole gehad wat by Rode Poort Hoore Klap gehad het, en ons het die SA kampioenskappe onder andere gewen, en uit dit uit het die directeurstrofee gymnastiekspan, die skoolspan, die interne span ontwikkel. En dis hoekom dit vir my wenners so wonderlik is van Dani Botha, want ek het daai span was 'n prestige span. Hulle het spesiale sweetpakke gehad, nie die skoolse sweetpakke nie. En hulle het, as hulle moet gaan deelneem die volgende dag, het hulle ingelid, ingeloop, gemasseer. Daar was gemotiveerdheid in hulle oë, amper soos die Springbokspan met die wêreldbeker. En hulle het in die geel sweetpakke tussen die 1000 leerlinge so deeggeloop tot voor by die verhoog en daar gaan staan soos een gymnast moet staan. Was fantastisch. En dan speel Dani Botha sy muziek vir hulle. Ontzaglik jare staan op my lyf. Ek kan het geloof. En hy kinders tot vandag toe onthou dit. Hulle onthou dit, hulle stuur vir my nog foto's van hulle en hulle directeurstofie gymnastiekspans sy klere drag staan. Ja. Nou sulke dinge, maar die skool en die ouers en die hoof het vir my
die geleentheid gegee. Die platform. Die platform. Om een kind te vat en een kind te vorm en om in ons, en om in zichzelf te laten geloven. Ja, ja. En om te laten presteren. Ja, ja, ja. En, dit was een voorrecht. Dit was een voorrecht. Het was niet mijn recht, nie. Dit was niet mijn talenten, nie. Dit was mijn liefde en mijn onderskraging. Mijn hele leven tot vandaag toe heb ik mensen wat mij dra. En wat Danny ongelooflijk baie inspireer. Ja. En praat van Danny Botha se wenners. Ik denk, als ik luister naar van die woorden wat ik niet wil noem, denk ik is dit wat die kinders mee gestap het, toe hulle daar uitgestap het in hulle geel sweetbakke, wat sê, ek strewe na my toekoms, ek kyk ander kan die speel, want daar, ek droom groot, opdraande is nooit ooit verniet nie, verloor in die lewe is geen excuus nie, ja. En wees jou eie hero. Ja. Tannie Maggie, kom ons luister na jou speciale lied van Danny Botha, Wenners. Nou die licht, weet jy dat jy leef, dan ken ek mos jou oe, dit was altyd daar gewees, lint het ons gekyk, die waarheid misgelees, die vrede was altyd daar gewees. Kyk nou weer een keer, stap nou saam met my, sing dan nou een lied wat jou en my. Lint het ons gekyk, die lewe gevrees, soek jy na toekoms, wil jy op daar wees. Wenners, wat ons wees, lewe jy met hart, lewe jy met vrees. Wenners, moet ons wees, lewe vir een toekoms, lewe om daar te wees. En verdriet, opdraand mag dit gaan, maar ons weet is nie meer niet. Dan sien ek weer jou oe, die pad het ons gekies, terugkijk sal ons nie, verloor is geen excuus. O, wenners, moet ons wees, lewe jy met haas, lewe jy met vrees. Wenners, wat ons is, lewe vir die toekomst, lewe om daar te wees. Kijk nou weer een keer, stap nou saam met my, sing dan nou een lied vir jou en my. Dan sien ek weer jou oe, die pensers van jou siel, kom ons strewe na toekomst. Ander kan die speel. Oh, binnens moet ons wees. En ons is terug en gesels toch te lekker met Tannie Maggie. Eindelijk het ons baie lekker gesels terwijl die muziek gespeel het wat die luisteraars nie eers van weet nie. Tannie Maggie, Tannie het nou vertel, Tannie het in Johannesburg geblei, Tannie het een bezigheid gehad daar. Ja, ja, my man het later een beepje garage gehad op Ontdekkersweg. En toe op 13 September 1999 kom Tannie met die trek hier deur die Karoo Oude Meragie toe, plaas toe. Wat het gebeur dat Tannie hulle by Oude Meragie geëindig het? Man, alles, mense lewe is mos uitgestippel. Ons het die vorige jaar kom kuier my ma, dink ek 75 of iets geraak, en ons het die strandhuis by Buffelsbaai gehad, en ons het die hele familie, haar broer om wanboeiens van Stellenbosch het gekom, allemaal het een familiefeest gehou by die strandhuis. En toe ek maar so tussenin geluister, tussen al die praat, want allemaal praat gelijk hoor, allemaal praat gelijk in die familie, maar allemaal hoor allemaal.
En toe hoor ek die mans, onder andere my broer, my swaar vertel, dat die klein Karoo'se boer is besig om bankrot te raak. Dus het die frustreis, die verskrikkelike virus wat daar was. En die frustreis wat doodgegaan en frustreis wat doodgemaak moes word ensovoorts. En hulle kan het die verkoop nie, hulle kan het die slagjes. En na wat Piet Klein hulle en die manne nou met ordentlike bemarking gekom het vir een breed type verkoop. Techniek van die volstreis. En toe hoor ek nie, maar daar is plaas in die mark, en toe ons by my familieplaas voorbij rui. Dat ons by... Toe is my broer al weg op die plaas, hy het ook sy plaas verkoop. Toe is daar nie meer familieplaas nie. Dit was eigenlijk in die Roestrasie. Ja, dit is daar by die Roestrasie daar in die oorkant. Toe sê ek vir my man, wie eindelijk moet ons nou een stukkie grond hier kom koop, want jy het altyd as ons nou van Stellenbosch af, toe ons daar geblei het, afgerei het, plaas toe, dan die altyd te sê, hier by Berrydale en Lady Smith soek hy nou een plaasie in die berge waar hy met een paar skape kan boer, waar daar genoeg water is, want hy kom van een, hy het van een Karoo plaas afgekom. En so gaan ons terug, en so bel ek die volgende dag vir my swaar om dankie te sê vir die lekker braaivleis en sis en so. En ek sê vir my sussie, nou waar is Thuis? Sy sê nee, Thuis het een plaas gaan wys by die rust. Nou die lang story kort gaan ek nou, want ek praat nou te veel, is dat hy het toe die plaas wat ons nou op is, gaan wys vir iemand. En ek sê vir my sussie, as hy terugkom, hoe laat kom hy terug? 2:30. Dan sê jy vir my met my bel. Sy sê, man, vergeet, hy gaan jou nie bel nie. Die plaas is al alles op skrif. Die man moet net teken, want hy het sy besigheid op George verkoop. Ek sê, Elsa, my hele lewe werk ek op tekens. As Thuis 2:30 terugkom en die plaas is nie verkoop nie, dan bel jy my onmiddellik. Maar ek glo so vas aan die teken, dat ek uit gaan tuin toe, een paar draaie loop om moed te skep om met my man te praat. Want Tannie wil hierna toe kom. Ek wil vir hom die plaasie gee wat hy sy hele lewe begeer het. Die bergplaasie met sy paar skape, want hy het toe hy sy pa dood is, het hy sy deel van sy Karoo plaas net so vir sy broer gegee. Wat een geweldige onselfsugtige. Ja. In elk geval so gaan ek, en ek loop en ek kom, ek sê, Jannie, jy het altyd te sê, jy wil ons een plaas hier in die Karoo, daar is nou een plekje daar so na by die rust, wat nou afsluit aan al jou vereistes voldoen. En hy vang my so net met een wit oog, maar hy antwoord niks nie. Nou loop ek weer een paar draaie spit in die tuin, doen een bietjie in my tuin iets so. En dan nie kom ek, en dan kom ek weer terug. En ek toch, maar Maggie, hoekom sal dit nou op jou pad kom? Jy werk aan so van tekens, en jy dan vir die Here gesê, as dit moet wees, dan gaan dit wees. So bel en kry nou asseblief een plek op die vliegtuig George toe. En ek bel my vriendin, haar kind was ook by my in die gymnastieklap. Ek sê, en is daar nie plek al op die vliegtuig George toe die volgende dag nie? Sy sê, Maggie, luister, dit is een groot gymnastiekompetitie wat voorleid, jy gaan nergens hier nie, jy bly net hier so. Maar ek sal kyk, sy sê, as een plek, ek sê, bespreek het vir Jan Fourie. Ja. Nou moet ek dit vir my man meedeel, ek moet inkom, ek moet vir hom sê, luister hier so, jy is bespreek op die vliegtuig enzovoorts, maar nou het my swaar nog nie gebel nie. Precies 2:30 lei die foon toe ek optel, ek sê, Thuis, die man het nie geteken nie, nie. Ja. Hy sê, nee, hy sê, hy sal nog een bietjie gaan dink, ek sê, kry vir Jannie, 1:00 op George lighawe. Dis die sondag, en die maandag aand, toe kom hy met die koopkontrak terug. Terug, Johan. Is dit nie bestem nie? Is dit nie uitgestippel nie? Dit is Tannie Maggie, en ek moet sê, ek was daar na die dag by Tannie op die plaas gewees, en ek dink nie oude Meragie sou dieselfde gewees het as Tannie en oom Jannie die plaas begin het. En gebouw het tot waar het vandag is nie. Maar toe Tannie hulle daar aankom, was Tannie Maggie was 55 jaar oud gewees. Mm. En vir baie mense daar buiten, is 55 soos, baie mense dink sy 55 is die stok. Aftree ouderdom. Dis aftree ouderdom. En hier vat Tannie plaas aan met hoeveel Meragies? Daar was 17, toe my man nou opkom met die video, toe sê ek vir hom,
hoe lyk het daar? Toe sê, verwaarloos, daar 17 bouvalle, want daar 7 jaar lê die plaas wat dan niks aangaan nie, en, maar daar is baie water, so daar kan jy definitief Lucerne boer wees. Dit is sy antwoord gewees. Ja. Maar toe ons hy sondagmiddag stil hou, dele van die hoofhuis wat ek vandag bly het ingeval. So Tannie het gesien, hier is baie waar. Baie werk, maar ek het een baie knap man gehad. Hy was rekenmeester, maar hy was goed met sy hande. Ek het foto's in my albums waar hy spierwit is soos hy bezig is om te sny, die stikke mure op te sny, die stoep op te kap. Nee, hy het alles, hy het alle loodgieterwerk gedoen, hy het alle elektrisiteit ingesit, hy het die bouwerk gedoen, met natuurlijk spanne van die plaaslike kleerlingbouwers, maar hy was een perfectionist, met ander woorde, alles wat gerestoreer is, was perfect gedoen. Ek het net nodig vir een van my manne gesê, luister is maar goed, die basis van as hy kan nie sy graf draai nie, want as hy nou sien, hoe ons nou kroek en hoe ons skeef werk, sou hy in sy graf gedraai het. Maar dit is, hy het alles reggemaak. Ja. Ek, en dit is hoekom ek na sy dood, het ek tot stilstand gekom, want ek kon nie een spyker in die muur kap he. Maar voor ons praat van oom Jan dat hy geval het, wil ek gaan by Tannie hoor. Toe Tannie het vroeger gesê, met die school bis uitgegaan in die veld, en werk het toegegaan. Ja. Toe Tannie op haar plaas van onderwijs, van Gauteng af, op haar plaas, Tannie sy voete neersit, was daar nie een dankbaarheid in Tannie sy hart, dat Tannie eindelijk nou is wat Tannie moet wees? Suzette, iets praat mos met jou. Ek onthoud ons Transvaal kom het ons net so ou huis daar gekoop, maar hy was na by die school en hy het geweldig potentiaal gehad en dit het oom Jannie ook alles gerestoreer tot een van die lekkerste woonhuise. En toe ons stil hou, ek sê nooit vergeet, hy het sikke bondmatte gehad en bondgordijn en die pap het so oorgekook op die stoof en so aan, niks het vir jou getrek na die huisie, maar die huis het met my gepraat. Ek het van my man gesê, jy soek jy verder nie. Het is om jy hoek by die school, jy het gesê, jy soek een goeie school, om jy hoek by die school, en die spasie vir die kinders, en dis een veilige area, en ons sal hierdie huis en tuin reg maak. En dis die selfde wat dan die by oude moeder. En ek het die selfde, ek het as een uitdaging beskou. Maar laat ons gewerk het, my sissie, ja, nee, kan dag en nacht, dag en nacht, en toe, soos ek sê, toe alles net mooi reg is, en ons kon rustig raak, toe sy nie meer daar nie. En het was hoeveel jaar wat dan jylle saam op die plaas was, voor oom Jan? Kijk, hy is 99 in huis dood, hy is 1999, het ons al gekom, voor ek nou jok, ja, net nie, ek raak met die 90's en die 20's lekker die mekaar, en hy is in 2015 dood. Soos 16 jaar, ja. Hy is nou so 6 jaar dood. En Tannie Maggie, dit was, Tannie is een sterk vrou, een innerlijke sterk vrou en een fysische sterk vrou. Ek moet net eerst dit vertel, Tannie luister nou vir my en Tannie Maggie met groot oor in die atelier. Ek het na die dag toe gaan keier, nou stap ek saam met Tannie Maggie af, daar na die bome toe, Tannie het vir die, ook in die bome, mense gewys, hoe hulle dit moet opsny vir die skaap om onder in te gaan. Maar Tannie roep toe iemand wat nie vir Tannie dadelijk hoor nie. En ek is soos, Tannie Maggie, ek moet nie bekommer nie, ek sal hom gauw gaan roep. En toe ek weer sien, toe begin Tannie Maggie hardloop. En ek is soos, Suzekie, jy sal vandag moet bybly, as jy sal met Tannie Maggie. Ja, hulle nou daar het Maar, excuse Tannie Maggie. Nee, dan gaan ze het nou dag, so nou neem ek hulle elkeen tot in hulle huis, as hulle kom, ek kom hier voor deur en so, en dan sê ek, nou goed, rij nou om en daar, want ek gaan jou nou na jou huis toe vat. En die een vrou, so hoor ek hier achter sê, maar wat is met die vrou, wat sê so draf? Want dit is my geaardheid. My ma sê ek het as baba, het ek gelee my maag, en toe ek op my boude gaan sit, toe staan ek op en ek hoor. Ek het nooit gekryp en gedit in tussen stadiums. Het is geaardheid. Gene, jy maak het die dood, en my opa Piet, my pa'se pa, het op 97 nog die twak, in die twaklande gewerk. Dit is
Nee, dit is dan dit nie is nie wat jy jou voordoen of nee. Die geaardheid is geaardheid. Nee, dit is. Nee, dit is definitief. Ja. En ons gaan nou kom by Tannie se marathon hardloop. Nadat Tannie op Oude Meragie gekom het, het Tannie so begin die marathon hardloop in die, was dit in Meyringspoort? Ja, ek het nou Mossebaai, al die wedlope het ek gehardloop, die Kango marathon en alles. Ek het, ons was so klap, de rest was een sterk klap. En toe sê van hulle het ek skoolvrou, jy het Albie Skoeman. Ja. Het, sy man Pieter, het ek voorin staan het een school gehou op de rest. My, as een jong meisie. Met die gevolg, toe ek nou aankom, en hulle weet self, ek was nou ook een speler op my leven, en een atleet, toe ek as kind was, as een leerling was, en toe sê hulle, hey, nie, maar ons weet, Elsa het vertel, jy rug so af daarboe in Transvaal, kom een bykie, bring een bykie jou methodes hier na toe, en toe sê ek deel van hulle klap, ons het elke ochend het ek de rust toe gerei. Ja. Na hardloop ons de rust uit Willemhoogpad, ja. Stomdrif dan daarom of om Leroux stasie toe, dis so 18 kilometer, nee, gewoon pad, geselsend, Rihanna, te Blanche, en al die prachtige jong boervrouwens, Elbie hulle, allemaal, Frida Skoeman hulle, allemaal het gehardloop, so tussen die volstreis hulle het ons die blauwbene genoem, en die winter, dan raak ons bene so, die kleerlinge, en sê, hy gaat die blauw bene alweer. En dan hier so van my af, as ek die dag nie hardloop maat sit, dan vat ek so met die pad af, daar van my af, terus toe, is ja. Maar so 18 kilo. Ja. Nee. Ja, ja. En so pas op, en toe een dag besluit ek nie, maar ek kom so met terug ook, maar toe het ek daar met my lyf op gevoel. Voor ons luister na die volgende song wat Tannie specifiek gekies het is, ek moet daarom ook by sê, toe ek die dag by Tannie Meg op die plaas staan, leie die swart berge so voor jou, so hy het so, hy so amper so kloof wat oop. Ja, kloof. Toe sê Tannie Meg vir my so sê, ek is oor daai kloof, en ek is op, tot heel boop die swart berge, ek is soos Tannie, is daar een paaiekie toe daar boe, sy sê nee, want so bykie boendo bashing maak het boe uitgekom. So, dis een hardloper, dis een passievolle vrou. Tannie Maggie, jy is enig in jou soort. Nee, ek is een bykie mal. Maar in elk geval, ek het so 11:30 die nacht moest teruggekom, toe die leipert my moest amper gevang. Waar boe in die berg? Ja, daai keer. Het Tannie hom gesien? Nee, die volgende dag toe ek my camera gaan soek, ek het uit my camera uitgeval, al by een kraans af. Toe ek my camera gaan soek. Ja. Saam met my werkers, toe sê ek vir hulle, luister, dis nou die kleur, en julle moet nou mooi kyk, en ons stap nou elkeen so, een gelitipiese juffrou, jy stap daarvan uit tot hier, soos 5-3, dan het ons nou hier scan, hier die kloof, en hier die koppe, tot haar boe halfpad op die berg. En ek sê vir hulle, wat maak so? En sê, mees, weet mees, hier so was net so, hulle praat mys nog so, ja. Weet mees, hier so is een luiper, hier is een tier in hierdie berg, hier is een tier in hierdie berg. Ek sê, nee, wat sal hier nou een tier wees in hierdie berg? Later jare het gaste van my die grot van hom gekry, met die bene soos hy die skape opeet alles, so hy was daar. Ja. Ek val toe af en later my bene is bebloed en my jean kon jy so uitdroog toe ek onder op die plaas kom van die bloed. En dan het ek dier een sandlaagte geloop, en so het die sê die een, oh, hy sê hier baie lelike woord, kyk hier mies, kyk hier, hier was hy op jou spoor, kyk hier mies, daar is ons jou bloedspatsels, daar is jou skoenspore, mies hier loop hy dier op jou spoor. Ek sê, luister hier so, nou wil ek net vir jou sê, ek weet nie wat ek gedoen het nie, maar ek het mis toen nou al halfpad van die berg af, het ja. Ek aan mekaar vir die Heere baie dinge beloof. Ek het nie altyd nog by alles uitgekom nie. Maar, ek het baie gebid, en gesê, Heere, my ma 87, en die plaas lee daar onder, en dit en dat en dat. Maar, my sissie sê, nee, maar hy liep het in jou so gekyk en gesê, vang liever een vet skaap voor hy die stuk bene vang, dis kom hy jou nie gevang het. Oh, Tannie Maggie, kom ons luister een bykie muziek, kom ons luister, ach, dis een baie speciale liedje vir my ook, in een positieve sin van,
you raised me up. En ek sê altyd, ek dink, die liewe Vader het ons allemaal geskape en die potensiaal gegee om daarboe op my berge te gaan staan. Ja. Om nooit ooit moed op te gee. Ja. Kom ons luister. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and stay a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. Ons is terug hier by Tannie Maggie in die atelier. Ek dink ons gesels lekkerder daar nie as die muziek speel, nee, as wat ons van Tannie Maggie gesels. Tannie is 'n boervrou in Murg en Been. Vertel vir ons, hoe laat staan Tannie Maggie elke oggend op? Nee, jy, ons het nou net toe gelag al oog.
dat ek staan nou gewoon ek nie later as in die somer 4 uur en die winter 5 uur op nie, maar dit is omdat ek 8 uur in die aand in die bed klim. En dan sê ons nou, dan het ek al 8 uur geslaap en ek denk, dan wil die kat uitgaan en die honde wil uitgaan en daar is het van goed, maar weet, dit is die lekkerste tyd van die dag. Ek kan nie hanteer dat mense 10 uur, 11 uur in die oggend nog lê nie. Hulle mis die mooiste deel van die dag. Ek kan nou daar sit in my swembadkamer, wat nou my kantoor is, soos jy gesien het. En dan kan ek later sien, dat Spitskop, wat ek nou uit my vertrek kan sien, maak asof hy die lig op hom kom. Maar dan is het nog nagdonker, nee. Maar Spitskop kry die eerste ligstrale uit die ooste uit. En dan later die eerste sonstrale. En so gaan die valleie. En dis die mooiste mooi. Dis die sagte en dan die stilte. Ergens, kyk, tot die tarantale slaap dan nog, nee. Maar as hy daarom nou hier so begin, die son Spitskop haal, dan kan ek hoor hier achter begin, hulle nou hier, my akkerbome begin, hulle met mekaar gesels en hoor wie sit te nabij en wie sit te ver en waarin moet ons vandag gaan en daar is wat van stories. En dan later sê jy hoor, al vlieg een op en die volgende een op en so aan. Dan sal die ganse nou wakker raak en dan, maar dan slaap die skape natuurlijk nog lang al lekker, want hulle slaap mos onder dak. Hulle slaap ons op 'n dubbelveer matras. Oh, Tannie Maggie, ek moet dit kom kyk. Tannie se diere, Tannie se diere is na in Tannie se hart. Jy weet, ek het baie snaakse uitkyk in die lewe. Een mens wat nie van 'n dier hou nie, of as al gaste by my kom, en hulle keer die honde moet nie nabij hulle kom nie, of moet toch net aan my raak nie, of ek is allergies vir 'n kat, dan plaas ek dadelik 'n vraagteken, ek weet ek is verkeerd. 'N dier het onvoorwaardelike liefde. Absoluut. Hy doen om nie voor nie, soos 'n mens nie. Absoluut. Hy is vir jou onvoorwaardelik lief, selfs soos mense sê, skaap het nie persoonlik, en skaap is dom. Ek het skaap dat as ek in my bakkie ry, uit die lande uit aangaat, of kom en hulle ken my bakkie. My Hanse. Of as ek praat, dan ruk die koppe op en dan kom hulle na my toe. 90% van my dag word gemaak deur my dierese liefde. En as ek voel, ek sal my laaste cent vat om vir my diere kos te koop. Ek hoef nie te eet nie. Hulle moet toch net lekker warm gaan slaap en vol gaan slaap. Kaas Reiner, die Fiat sê altyd vir my, as ek nou nog dit kom koop vir die kat en dit vir die hond, en hy sê al klaar, die kat lyk so dik soos 'n foksterreertjie. So, en die steffies is lekker fris en die, en ek bly pille koop vir die skape, al kry hulle lammers wat hulle amper nie kan uitkry nie. En so, en dan sê vir my, ja Maggie, jy vat jou laaste cent, dus kom jy so lyk, die skape so vet is. Nee, maar Tannie Maggie, dis vreugde. Ja, dis, ek sê altyd, 'n dier kan, hy communikeer met jou, maar hy kan nie vir jou sê. Ja. Ja. Ek kan nie vir jou sê nie, so iemand wat hy liefde het vir enige dier, is net, dit is net so speciaal. Maar Tannie het ook vir my gesê, dat en ek wil kom kyk, ek wil het regtig kom sien, dat die klein lammerkies, daar is hoeveel klein lammerkies? Hy is nou 7 dag die laaste week gebore. Nee, dis mis nou, kyk, hulle word mis nou as jy ram by sit, en dan vat het mis so 6 weke wat jy ram by hou, en nou party word nou gauw verwachtend of pregnant, of wat noem jy hulle, drachtig raak. In elk geval, so hulle lammer so oor, in een kwestie van een maand, allemaal, ek het nou nie so baie ram, en nie met die gevolg, die ouwens met my hard werk, oor een lang tydperk, maar dat hulle, ek het nou nuidag vir hulle by Hoeka Pieterse broer Wiekie, het ek gaan bale koop, tweede graadse bale. Hy sê, man, dan kan het eet ook, net dat het ek die vloere van die skure kan gooi, dat hulle lekker warm slaap. Ach, en ek wens jy kon het sien so zet, toe hulle in haar loop, reik hulle, en hier in peesel hier, en daar in peesel daar, en die volgende oomblik, toe begin hulle onder die hooi inkryp,
Ach, my moeder. Ach, en ek het so lekker gevoel, toe ek die aand onder my bergs klim, en toe weet ek, hulle het hulle eie bergsie. Ach, Tannie Maggie, jy het een hart van goud. En hulle bekkies is rooi gesoen, soos Danielle soen. Ja, ek soen allemaal wat gebore word, en nou, my handskap, Snowy, wat jy nou dag ontmoet het, Snowy het gister een rammiekie gekry. Maar sy is nie baie lis vir die rammiekie nie, want sy weet, hy gaan ons weg eendag. Is dit nie vir Tannie sleg? Baie zwaar. Dit was die zwaarste na my man sy dood, behalwe die feit dat hy die handyman was, wat alles kon regmaak, en ek kan nie skroewedraaier hanteer nie, is die feit dat hy het met die diere gewerk. Ek het met sy gaste gedoen. En hy moes besluit het wie gaan. En nog een story wat ek jou vinnig moet vertel, wat jy nie sal glo nie. Hy het altyd gesê, ek steel die lammerkies onder die oeie uit, want op een stadion toet ek 26 hansies. Waar kry ek hulle? Ek kry hulle vanavond as ek dier die plaas loop, hier in die bos het enetjie vastgesit, en daai een het die maag tweeling, en sy het aangeloop met die een, en een het achtergeblei, enetjie was dalk net te swak, en toet ek 26, toe amper een groter trop is wat hy het. Ek het gaan melk koop by Dani Klein, liters en liters van die, hy het melkry gehad, gaan melk koop daar, en so het ek die 26 groot gemaakt, en al die familie name gekry, die skaap het die familie sy name gekry, en onder andere was het Ilse en Madeleintje, en Elsa en Elsbe en soos, en Kalita en so aan, en Ilse het so harde stem gehad, as ek nou na my groep, hulle het later apart geloop, en Janie het vir hulle wit tags aangesit, want ek was so bang, hulle raak verward, of hulle raak opgeneem dier die groep, ja. En dan gaan hulle slagpale toe. En dis dan is die kinders daai? Ja, nou is my kinders, en ek praat met hulle, en ek soen hulle, en as hulle siek is, sal ek by hulle gaan le, en vir hulle oppas, en so aan, en ek het die een was Ilse, en Ilse het so harde stem gehad, dat is ek sê, wat is julle, en wie is nou hier so, en is Linkie nou hier, en dan kom die en stamp daai en weg, en so, en dan het Ilse altijd so eentje weggestaan, sy het sy groot brein oor gehad, en sy sê, meh, so kom die slachter, skaaplaai, ja. Maar iets sê vir my, Maggie gaan kyk, maar ek het nooit gaan kyk nie, en toe die Lori vast wegtrek, hardop, ek sê, asseblief, wil jy nie net, ek wil net kyk of Annie van my skape op is, en my man sê, en het nog kwaad vir my, hy sê vir my, maar die, jou skape het ons witte, ek sê, ja, maar hulle loop nou tussen die ander, en sê nou, julle het nou, hulle mis verkeerd gelaai, en toe ek begin praat, toe antwoord, Ilse, van die Lori af, meh, ek sê, Ilse, jy is ergens, Ilse, waar is jy? Ilse, waar is jy? En ek klim op die lorry achter, op oor die tralies, en Ilse stamp hulle so een na die ander een weg. En sy kom deur? En sy kom deur tot waar, hulle moes waar die hek oopmaak, en sy afgeklim het, sy het nog 5 jaar daarna geleef. So, die interaksie, hulle het my stem geken, maar die Bybel sê dit mos, die skaap ken die herder sy stem, en andersom. Ja. Tannie Maggie, dis tyd vir musiek, ons gesels lekker, maar hierdie liedjie pas net so by Tannie. Dis Frank Sinatra, so I Did It My Way. And now the end is near, and so I face the final curtain, my friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each and every highway and more. Much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few,
But then again, too few to mention, I did what I had to do, saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all and I stood tall and did it my way. I've loved, I've laughed and cried, I've had my fill, my share of losing, and now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, oh no, not me, I did it my way. For what is a man, what has he got, if not himself, then he has not to say he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows and did it my way. It was my way. En dit was Frank Sinatra se I Did It My Way. Tannie Maggie, dit was ook oom Jan se liedjie. Ja. Ja, hy het baie gehou daarvan, hy was lief nogal vir ligte klassieke muziek ook, maar toe my seun Hanlo nou vra, ma, wat gaan ons speel? Hy het eindelijk gedink, Abba, hy was baie lief vir die Abba liedjes ook. Toe sê ek vir hom, ek dink dit is die woorde sê wie hy was. As hy verkeerd was, sal hy baie makkelijk erken het, hy is verkeerd, maar hy sal nog oortuig gewees het, wat sy bedoeling was, goed, sy bedoeling was reg. En toet ons dit op sy plaas begrafnis, ons het op die plaas van die stoep af, het ons begrafnis, die dominee op die stoep gestaan, en die mense het die na die skynsgrasperke, het hulle gesit, ja. Tannie Maggie, oom Jan is nou al julle paar jaar terug oorlede, Tannie is bezig by plaas, Tannie het die gasteplaas, en ek wil so nou vir die luisteraars ook sê, die mooiste, ek het gaan kyk, die prachtigste huisies, ten volle toegeris, en natuurlijk is Tannie Maggie op die plaas, ek meen, dit is die grootste bonus, Tannie Maggie is daar nabij.
So, gaan loer gerus op Oude Moeragiese webtuiste wat www.oudemoeragie.co.za of jylle kan vir Tannie Maggie een e-post stuur by oudemoeragie@telkomsa.net. Ja, nee, dankie daarvoor. Ek wil jy eindelijk adverteer nie, want die mens voel eindelijk, hierdie is so'n bonus om met jylle te gesels, nee? Alhoewel ek nou nie baie lus gehad het daarvoor, maar ek ben mens het nie op hierdie jare meer blootstelling, onnodige blootstelling nodig, maar ek kan net sê, die mense geniet het daar, want die huisies is ons ver uit mekaar. Dit is ver uit mekaar, dit is prachtig binnen, dit is, ek het self gaan kyk na die dag, want ons sal dit wel op Radio Klein Karoo nog deel. Ek gaan as deel van een persoonlijke ontwikkelingsprogram, wil ek een paar vrouwens nooi, of vrouwens nooi, wat wil kom, kom maak net jou kop skoon hier in die Klein Karoo. Ek denk allemaal van ons het dit nodig, sommer so oor een weekperiode of een naweekperiode. Maar Tannie Maggie, wanneer die son sak vanavond, en Tannie se werk is klaar, en Tannie het een biltongbroodjie geëet, of een lekker bord gekookte kos geëet, raak dit nie vir Tannie alleen nie? Daar is seker tye wat een mens voel, jy is alleen, vir alles jou kinders nou ver is, en dit is miskien nou een speciale geleentheid, en hulle kon nie kom nie, maar ek was nooit eensaam nie. Ek het my twee steffies, en ek het my vet kat, en ek het wonderlijke herinneringe, ek het nodig vir een van my oud-leerlinge, wat weer contact gemaakt het met my, hulle bel my so gedierig, en hulle stuur foto's van hulle kinders, en amper hulle kleinkinders, kan jy amper sê, want onthou, ek het 19... wat ek nou mooi dink voor ek jok. Ek het 1963 begin skool hou. Ek was in 1966-67 by Bloemhof op Stellenbosch skool gehou. En daai kinders kom kuier nog vir my en stuur nog vir my foto's en hulle is al oumas en oupas. Hulle is al oumas en oupas. En jy weet, ek, soos iemand vra my, jy oud is jy aan, sê ek man, ek is nou dood gaan ouderdom. Dit is wat ek nou is. Dit is wat ek is. Want dit is net een voorreg, maar jy, weet jy wat die fantastische soos het? Niemand kan herinneringe van jou wegvat. Ja. En dit is jou kostbaarste besitting op die ouwe. Absoluut. Dit is jou kostbaar. Nie dit kon ek altyd my herinneringe van die plaaslewe en my studentelewe, my goed met my schoolkinders deel en vir hulle sê, ons het so gemaakt of my juffrou Yvonne Keizer, wat nou Yvonne Carstens is, wat in Groendakkies, ek weet nie Groendakkies, wat is hier die aftreeoord hier by die Swaaibrug, ons hoef het so by Groendakkies, sy en haar man woon daar, en hulle was die beste onderwijsers wat ek kon hee. Sy was my voorbeeld, sy was my rolmodel, nee. Nou, hierdie herinneringe uit my kinderdae dwars deur tot nou toe. Baie soos nou met die krag wat af is. Kyk, ons nou twee aarde gesit, 6 uur is die krag af, wat maak jy? Jy kan net soveel lees. En jy het ook miskien nou nie sterk genoeg lig en so aan nie. Dan sit ek op die stoep in die donkerte met my twee honde en my kat. En die berg is nooit donker nie. Daar is altyd lig in die berg en weg in die vallei. En dan teer ek op mooie herinneringe. Oh, is baie dinge wat ek oorspuit is oor, man. Daar kan ek nou niks meer doen nie. Ek kan net probeer verbeter in die toekomst en dit vir my wat ek verkeerd gedoen het. Maar, ach nee wat, ek dink een mens moet dan opstaan en jy moet iets constructiefs doen. Tannie Maggie het enig vir my gesê toe ons daar was, toe sê Tannie vir my, daar is nie een manier wat, Tannie, is net die mens wat vir oogend opstaan en my kopje koffie drink en nou handjies geval op my stoep sit en dink, ek wonder wat doen ek vandag. Ek het een lys, ek maak elke aand een lys. As my werkers huis toe is, dan stap ek die plaas. Plaasie is mis nou maar plaasie is 80 hektaar en die berg is nou wel een paar duisend haas, ek loop so maar een tydkeer op. Dan stap jy nou gauw deur en dan kyk jy wat is verkeerd op die plaas. Jy sien hier is een draad, soos gister dit gestap, toe sien ek in die veekie woud daar onder by die rivier, die staproute, het twee bome omgewaai met die verskrikkelijke wind wat nou gewaai het. Nee? Nou ja, nou weet ek, want ek skryf ek net daar veekie woud bome. Jy kom by draadheining as paal af, jy kom by jy hek, daar spanhoude af, enzovoorts. Dan maak ek my lys, dat morgenochtend as my werkers instap, dan sê ek, Gerald, jy gaan soen toe,
jy gaan daar, jylle gaan saam met my skaapkuil toe, bring die verf, ons moet die lammetjies merk, want as die maan nou 16 tag aan het, dan is die lammetje ook een 16, want as hulle die lot die mekaar is, dan verloor jy oeie die lammers dan. Soos gestaan, moes ons donker nog soek, dus die tweelingse ma weg, want sy wil nou vreet in die een kant, en die kleintjies wil drink, daar is soort van ding, jy weet. Maar, ek maak lysies, die klom spot my vreselik, dat ek staan soggend georganiseerd op, maar nou, hy lysie kan ook maar in die nacht baie verander hoor, hy kan maar verander soos jou kop werk, die van 3 af in die ochend, en verander hy lysies ook maar, of die ochend ja, kom die jong na jou toe, en hy sê vir my, mevrou, die water is af, dan weet jy nou die pype gebreek, dan is het nou weer plan B, en plan C, en plan daar is so elke dag so baie om te doen, ek dink, ek kry mense verskrikkelijk jammer, wat dink, ja. Hulle het niks om te doen nie. Ja. Mens het altyd iets om te doen. Dan weer die lewe gaan so vinnig eindelijk by een mens voorbij. My ma het so dikwels gesê, ek sê dit nou self, ek herhaal aan woorde. Sissie, meneer jou oor klein nonsiekies ontstel nie, die lewe is so kort. Ja, en ek besef het nou, die lewe is kort, jy dink, o, jy wil dit nog doen, en jy wil dat nog doen, en dink jy, maar jy is klaar op genade tyd, jy is lang al by genade tyd verby. En ek het kom leer in die klein Karoo, dat elke dag lei jou eindelijk tot wat jy moet doen. Ja. Dan ja, maak jy twee, anticipeer. Ja, jy twee seens, ek neem aan hulle is nee, ek neem nie aan nie, ek sê, hulle is baie trots op hulle ma. Oeh, ek denk hulle maas vir hulle partij keer een frustratie. Nee, ek denk dan is maar nou sal net vir my sê, ach maas, hulle maan nie net asjeblief net een bykie rustig raak stil, gaan ek wel een keer in die perrelaans, ek in hulle tuin in, kom sip dan net, ek maak vir maatiekie, hoekom is maan nou weer in die tuin, of kan maan nie nou net asjeblief, die kinders speel netbal, hier greep ek netbal, ek begin vir hulle op te warm, haan ma, maat, maas het tyd gehad, kom sit stil op die paviljoen, los die kinders in netbalballe. Nee, ek dink ek is een frustratie vir hulle. Vreselik baie en een skande ook vir hulle. Maar ach, hulle weet ek is lief vir hulle. Ach, en ek denk hulle is lief vir en my jongste sien, hy sê net vir my al mekaar. En sê ek sien, dit en dit en dit. En sal as ma iets oorkom, sê jy na die honde. Sê, kyk net asblief. Ma gaan 150 al. Ja. Ma gaan nie dood nou al die ma. Jy weet... Ja. Maar ek dink hulle is maar baie daar, ek sal nie sê skaam vir my nie, maar hulle skit maar net hulle koppe. Hulle skit hulle koppe, want hulle gaan eendag, weet dan nie wat my wat gaan gebeur, eendag as hulle tannie se ouderdom is, gaan hulle precies die selfde wees. Wel, ek hoop, kyk, Bram is mos nou een komraadsgehaard loop in vol eisterman in handloos, nou is meer schoolsport, en toe sy nou getrouwd, en nou sy vreselike bezigheidsman met baie werkers, so sy verantwoordelikheid is groot. Maar jy weet die grootse grap, die kleintjies, begin ek nou achterkom, nou staan het 8, staan het 6, staan het 4, wat is dit, nou staan het graad 10, graad 8, graad 6, die 3 dochters is in gymnasium in die school, in die Perl. Hulle begin nou seker van my goed doen, en seker van my goed sê. Ek het nou eendag met die bakkie geruid, toe sê die, maar toe sê die kleintje nou so 2, 3, toe sê, oeh, hierdie ouma is een rafrijder. Niks met die drijver te doen, die rafrijder. Want ouma moet ons nou deur daai sloot skiet, die bakkie moet nou skiet. Nou ja, dan hou die bakkie sy as nou nie, en dan hou die bakkie sy wiele nou nie. Geaardheid, Suzette, jou grootste straf in die lewe is geaardheid. Ja. Ek wens baie dae, ek kan soos my sis, wat hier by die jagers bestuurderes is, Elsa, sy het die mooiste geaardheid, sy het die kalmste geaardheid. Maar dan sou ons nie Tannie Maggie voor hier gehad. Nee, maar mense is vertykig vir jouself kwaad. Nee, en daar sou nie soveel lammertjies gewees het, wat vanoggend met die het een gelukkige hart en een rooi bekkie wakker geworden. Ja. Tannie Maggie, ons begin naar die einde te staan. Ach, is net so lekker om Tannie te gesels. Ek denk, ek wil 2 vraag vraag. Die een is Tannie se levensfilosofie. Wat is iets waarmee Tannie elke dag saam lewe? Inspiratie, hoe sê hulle, een motto? Wat is na in Tannie se hart elke dag? Dit en
En dan die tweede vraag sal wees, wat se raad het tannie vir iemand daar buiten, wat sommer net vandag so 'n bietjie beer op beer nodig het? Man, in die eerste instantie, my skoolhoof het een dag vir my gesê, Maggie, ek gaan vir jou onder sensuur plaas, toe ek vir hom sê, meneer, daai slap gat. Ek kan nie een lui mens hanteer nie, want ek voel, daar is altyd iets om te doen. Ek sê nie, jy moet altyd werk, he. Ja. Jy moet nie werk, he. My skoolkinders het ook geweet, dat as jy jou het werk klaar gedoen het, dan is daar uitdagende speletjies of enig of iets of wat ook al wat om, of een verrykende werk wat jy kan doen, maar jy sit nie in vingersrol nie en doen nie niks nie. As jy gymnastieklap gehad het, het ons nie net kinders staan 10-12 in een rij, een wacht vir sy beurt om oor die perd te spring nie. Dan is daar kleiner apparate waarop hulle drills kan doen, maar al 40 of 60 werk die hele tyd, want die ouders betaal daarvoor. Ja. Nee. Ek sal nie sê, ek het nou so vreselike motivering vir ander mense nie, maar al wat ek net vir hulle sê, wat my ma gesê het, sissie, die lewe so kort, moenie dit, sê Engelse woord, waste, moenie sommer dit weggooi nie, moenie op een hoop sit en dink, my lewe, goed, ek leen nou laat, en dan staan ek nou op, en dan maak ek breakfast, en dan gaan sit ek op die stoep, en dan gaan leg ek weer, en dan nou dit en dit. Jy moet, al kook jy net een bolletje konfyt, jy moet elke aand iets constructiefs kan wys, wat jy of geskep het, of reggemaak het. As jy nou op die plaas kom, sal jy nie so'n papierkie of 'n toppie of iets sien nie, want ek het vir hy mense binnen 20 jaar, wat ons al is geleer, dat niks word neergegooi nie. Elke ding word weggeruï na herwinning toe op die rus. Want jy maak nie jou natuur vuil nie. So al maak jy net om jou huis skoon, al was jy net jou vensters. Mens voel so lekker as jy sien jou vensters is weer een slag gewas. Tannie Maggie, ek sal gaan vensters was hierdie keer. Nee, maar iets constructiefs, dit is, en weer die lewe is een lied. En dit is wat die laaste lied wat jy nou gaan speel is. Dit is een geval, it's a wonderful world, as jy net jou oë wil oopmaak. Ja. En jy weet, ek raak ook maar depressief. Daar is maar dinge, is een skaap van my doodgaan. Of ek moet sê, jy moet maar sy keel afsnui, ons kry haar nou nie gezond nie. Of my, wat ook al, daar is baie dinge wat een mens depressief, jy kan net na die nuus luister, jy kan net na die korrupsie luister, en dan kan jy in een gat val, as jy nie in een woede gat val nie, maar in een ander gat val. Maar nogtans, die lewe is eintlik soos Niekie altyd sê life is beautiful. Lewe, en die lewe is kostbaar, want hy gaan so gauw verby. En as baie dinge as ek oorspuit is, dan spuit dat ek ook miskien hier en daar in my lewe kon beter gedoen het, of meer gedoen het vir iemand, of wat ook al. Maar ek het 'n geweldige ondersteuningswerk, hoe sê mens webwerf, ek sê ondersteuningsgroep. So netwerk. Netwerk. Vriende. Beginnende met my werkers op die plaas. Hulle is so getrou, hulle wil so graag vir my tevrede stel. En dan gaan ek uit na my vriende kring. Pieterskoan, wat gister, sy lande alles net los, hy moet die beest gaan laai. Hy los het net so om vir my te kom help om my pyp reg te maak op die plaas. Dat is wonderlik dan. Nou, life is beautiful, daar is geen rede om op een gat te sit. Jy kan ek kry baie jammer vir mense wat depressief is, regtig. Ek weet, is een siekte, maar as jy net iets daaraan doen, as jy net in die straat af gaan stap en net jou oë oopmaak, gaan jy voel die lewe as die moeite werd. Absoluut, Tannie Maggie. En ek wil afsluit deur te sê, dat die lewe gaan oor keuses. Ek het dit by Tannie geleer, want Tannie sê die woord so baie. Tannie Maggie, dit was net vir my en vir Dani hier, ons lekker gelag. Dankie dat Tannie dit net vir ons so lekker gemaak het in die atelier. Dankie dat vir Tannie se tyd, dankie dat Tannie gekom het. Ek wil drie goed wat ek by Tannie opgetel het vir oggend is, seize the day,
vat elke dag en maak die beste daarvan. Carpe diem. Carpe diem. En verseker, ouderdom is net een nommer en ek kom het al hoe meer en meer achter. Dis 'n voorreg om elke jaar te kan verjaar. Maar Tannie Maggie het baie meer energie. Ek denk as 'n hele paar 30 jarig is daar buiten. So ouderdom is net een nommer. En ek geloof vast aan iemand wat ook een skoolhof is in die Koolaarskool. Meneer Fanny Benhuizen het eendag met ons gedeel en hy het gesê, don't look at the stars, be a star. Ja. En ek wil vir Tannie sê, dankie dat Tannie de Rust en Oude Moragie en die Klein Karoo sy ster is. Tannie skitter helder en Tannie maak een groot verskil in baie mense se lewens en definitief in myne. Ach, baie dankie Tannie Maggie, mag die Here vir jou net onbeskryflik seën en mag jy nog baie langertjies soen. Met rooi soen. Kom ons sluit af dankie, en ons luister na What a Wonderful World. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do. They're really saying I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They're like much more than I ever knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world.